Wanneer sout ons vleis? Dis 'n vraag wat so baie gevra word en wat so baie gedebatteer word. My antwoord is altyd: hoe groter die stuk vleis, hoe langer voor die tyd kan jy hom 'n soutjie gee. Nou onthou, ons wil nie sout opsit wat te veel is of te min is nie. Ons gooi die sout op soos wat ons sal doen vir wanneer ons dit wil eet. Hierdie twee stukkies sirloin wat hierso lê, lekker stukkie vet, dis nie te groot nie. So hierdie stukkie vleis sal ons so halfuur voordat ons dit wil gaar maak, 'n klein bietjie sout en peper gee. Onthou weer eens, daar verskillende tipe goed waarmee jy kan sout. Daar's die gewone sout, die gewone peper en dan natuurlik iets wat 'n bietjie vir alles by het. Peper, sout, 'n klein bietjie knoffelpoeier. Enigiets waarmee jy normaalweg sal sout gee, kan jy gebruik vir daai proses ook. Ander ding wat baie lekker is, as jy reg groot stukke vleis het, in plaas van net gewone sout en peper op te gooi of te los, is dalk om 'n klein brine te maak of 'n klein pekelwater amper. Dit is vir groot stukke vleis. Dink aan daai groot ham of daai groot hoender wat jy dalk wil maak die volgende dag. Dit werk ook altyd baie lekker. So ja. Die beginsel van sout is natuurlik om die vleis of die stuk bestanddeel waarmee jy werk, om binne in dit in te trek. As jy sout opgooi net voor hom op die braai sit of net voor hom in die pan sit, gaan die helfte van dit net wegval en dit gaan nie uitkom op die einde van die dag waar dit moet nie. En dan gaan die ouens altyd, die eerste ding wat hulle doen is vir daai soutpotjie ruik as hulle die kos op die tafel sien. So my beginsel is altyd, hoe groter die stuk vleis, hoe langer voor die tyd kan ons sout opgooi.